Goeiedag, baie baie welkom by hierdie week se koffiekuiers. Dit is so lekker om saam met julle te kan kuier. Ons gaan vandag verder praat oor Markus 6. Rian, is baie lekker om saam met jou. Ah, soos gewoonlik altyd lekker om saam met jou te kuier. Ek sal sommer vir ons lees en dan skop jy ons af. Ja, daarvan vers 30, nie? Yes, so ons lees Markus 6 vers 30 tot 44 vandag. So die 12 apostels kom terug. Die apostels het na Jesus toe teruggekom en vir hom alles vertel wat hulle gedoen en wat hulle die mense geleer het. Daar was baie mense wat gedurig gekom en gegaan het, sodat Jesus en sy disippels self nie kans gehad het om iets te eet nie. Hy sê toe vir hulle, kom julle alleen saam na 'n stil plek toe en rus 'n bietjie. Hulle het met 'n skei na 'n stil plek toe vertrek waar hulle alleen kon wees. Baie mense het hulle egter gesien en agtergekom waarheen hulle gaan. Hulle het vinnig van al die dorpe af te voet daarheen gegaan en nog voor Jesus en sy disippels al aangekom het. Toe Jesus uit die skei klim, het hy 'n groot menigte mense daar gesien en hy het hulle innig jammer gekry, want hulle was soos skape wat nie 'n wagter het nie. Hy het toe baie uitvoering begin leer. En dan is dit die vermeerdering van die brood. Toe dit al baie laat was, het Jesus se disippels vir hom gesê, dit is 'n afgeleë plek hierdie en dit is al baie laat. Stuur die mense terug, sodat hulle op die plase in die omtrek en in die dorpies vir hulle iets te ete kan koop. Maar hy sê toe vir hulle, gaan julle, gee julle vir hulle iets om te eet. Hulle antwoord hom, moet ons met 200 mense se dagloon brood gaan koop om vir hulle iets te ete te gee? Hy vra toe vir hulle, hoeveel brood het julle? Gaan kyk. Nadat hulle gaan kyk, sê hulle, 5 brode en 2 visies. Hy het hulle opdrag gegee om al die mense klompies op die groen gras te laat sit om te eet. Die mense het in groepe van 100 en in groepe van 50 gaan sit. Toe het hy die 5 brode en die 2 visse geneem, na die hemel opgekyk en die seën gevra. Daarna het hy die brood gebreek en het vir sy disippels gegee om aan die mense voor te sit. Hy het ook die 2 visse onder hulle almal verdeel. Al die mense het geëet en genoeg gekry. Hulle het nog 12 maandjies vol bymekaar gemaak van die stukke brood en die vis. Van die wat die brood geëet het, was net die mans 5000. En dan sê hy. So is 'n bekende gedeelte. Ja, met al die tentakels daarvan, want jy weet, as een mens so vreselijk bekende gedeelte kyk en het lees, dat die mense geneig het om detail te vergeet of te mis, omdat jy so gewoond is in die verhaal, jou kop vertel eindelijk vir die verhaal terwyl jy hom lees en dan het klomp goed is mis. Het is baie interessant dat hier die eerste keer is dat die disippels terugkom en apostels genoem word. Tot hiertoe was hulle disippels, maar nou word hulle uitgestuurdes. So half asof hulle herwaardering kry vir dit wat hulle eintlik geroep is. Maar die interessante is dat die heidene, of die hele wat aan die heidene altyd toegesê was, daar aan die ooste kant van Galilea en daar in die noordelike gedeelte is, dat die Jesus meer tyd daar spandeer as wat in die land van die Jode self spandeer. Vir my nogal een baie belangrike ding. Nou, as mens dit nou saamlees met die gedeelte waar die Jesus sê, maar dis mos nou nie die gesonde ou wat die dokter nodig het nie, dis mos nou juist hulle wat. En ek dink die oorkoepelende ding van hierdie gedeelte is dat die Here Jesus soveel deernis het met selfs nie gelowiges en hulle nood. En dat hy regtig waar, en ook met volgende week se stuk wat ons gaan doen, baie sterk fokus op sy rol as herder om hierdie mense wat so geestelik verwaarloos was, net weer op 'n manier by mekaar te maak en te versorg. Ja, daai hart vir die verlore skape. Jesus hierso sê vers 34, hulle was soos skape wat nie 'n wagter het nie. Ja. Die uitkyk vir dies wat een kant is en wat bietjie anderste is. Ek dink wat my ook nogals opgeval het, daarso in vers 31 is daardie deel waar hy nou vir die apostels waar Jesus vir hulle sê, kom julle alleen saam met na 'n stil plek toe en rus bietjie. En ek dink dis nogals, ons kan nog bietjie praat oor rus en hoe mense dit vandag kan doen, maar dis vir my 'n interessante konsep dat Jesus was, hy was 'n besige mens gewees,
Maar hier is nie die enigste voorbeeld van waar Jesus alleen weggegaan het en homself afgesonder het om te bid en te rus. Ek dink dis nogal 'n konsep wat, ja, wat ons vandag nie, ek dink, baie goed reg kry nie. Ons is makkelijk om, ons is al trots daarop, ek moet werk en is 9 uur tot 5 uur die dag en aan die aand werk mens nog en dis al, nee, ek is trots daarop, ek werk hard. En iets daarvan is goed en reg, maar ek dink ons mis die rusgedeelte nogals baie. Ja, ek dink jy slaan daar die spyker op sy kop. Ek dink een van die goed is mense 'n bietjie agter die verhaal inkyk. Is hierdie ding van self-care. Ja. En hoe belangrik dit is. Ek bedoel, Here Jesus, daar is al baie mense wat vir jou sê, ja, maar jy moet jou afsloof vir die koninkryk en alles gee. Dis iets wat ons nie vir Here Jesus leer nie. Soos ons dit dink dat ons dit self gefabriseer. Ja. Want die Here Jesus is baie tens op self-care. Ek weet, ek het nou dag ook een opmerking gelees wat iemand maak, hy sê, ons dink altyd, ons moet so hard werk, dat ons as dit klaar is, dan kan sê, okay, nou kan ek 'n bietjie rus vat, want ek het baie hard gewerk. Ja. En ek het nou enig in Woensdag word het ook gesê, eintlik moet ons fokus hier om ons skuif, het ek genoeg rus, om vandag regtig my beste te kan gee, ja, in dit wat ek moet doen. Sure. En dis nogal iets wat ek by die Here Jesus regtig raak sien. Dat hy versorg mense so goed so wat hy kan, maar nooit reserveloos nie. Ja. Hy sorg altyd dat hy meer het om te kan gee. Ja. As om leeg gedrink te word. As ek nou die woord so kan gebruik. Ja. Want daar is eintlik niks heilig staan om jouself reserveloos te gee nie. Mense dink altyd, ja, maar dis die ultimate gelowige is wat hulle self vir alles opoffer. Dis nie iets wat ons by die Here Jesus kry. Ja. Tevens, hy gaan vreeslik mooi om met beperkte goed. En hy leer vir disippels hier 'n baie belangrike ding om daarby aan te sluit. En hy sê vir hulle maar, toe hulle kom en sê maar, Here, ons moet nou die mense begin wegstuur. Want hier is net eenvoudig, ons het nie vir hulle kos nie, dit is etenstyd. Dan kom hy en sê, nee, gee julle vir hulle. Dan sê hulle vir, Here, maar ons het net 5 broodjies en 2 visies. En dan kom hulle sê, maar dis genoeg. Ja. En daarin lê ook vir my iets baie besonders, weet jy, dat ons nie nodig het om meer te gee as wat ons het. Ja. Ons kan maar net dit wat ons het gee, en die Here sal daarmee doen soos wat hy kan en moet. Ja. En ek dink ook wat mens sien hier so by Jesus is, hy het alles gegee aan die kruis natuurlik, maar hy het gedien vanuit die plek van sy verhouding met die Vader, ja, was in stand, ja, geweest, ja, hy ja. Deurlopend deur sy bediening stil geword, gaan bid, en soos het hy vroeger gesê, ek dink ons draai die volgorde om, ons moet eers werk om dan te rus, maar Jesus het nie dit gedoen nie, hy het vanuit die plek van 'n verhouding met die Vader het hy gewerk, en ek dink dis hoekom hy so effektief kon wees, en hoe hy mense, ek bedoel, hy moes baie mense hanteer en met mense werk, wat ons allemaal weet is moeilik partykeer, en hy kon dit met genade doen en met geduld doen, en ja, en met wysheid doen, sy verhouding met die Vader was in stand. Ja, ek dink is Liter wat gesê het die nacht, Liter of Kavani, ek is bykie onzeker, toe sê die vrou, maar hoe kan jy jou werk doen as hy 3 uur op 'n dag bid, toe het hy gesê, ek het so baie om te doen, ek kan nie bekostig om minstens 3 uur op 'n dag te bid. Ja. En ek dink dis iets wat verloor gaan, ons is in 'n wêreld wat, waar besig wees, geprys word, ja, en rus as 'n ondeug veroordeel word. Ja. En dis eenvoudig om bybels. Ja, en dan kry ons nou die bekende verhaal van die vermeerdering van die brood en die vis. Ek kry altyd die 5 visies en die 2 brode. die 2 visse en die 5 brode. Ek dink daar is al so baie daaroor gesê, maar ek dink as mense net teruggaan na die basics toe van Jesus uitgesien of sy disippels het gesien die mense is onder en Jesus sien ons in nood en hy maak 'n plan. Hy ontmoet mense waar hulle is. En hy het voorsien vir hulle wat hulle nodig het. En die interessante vir my, nou het jy praat oor die visies, is dat
die Galileërs nie het geglo, geen maaltijd is afgerond compleet, als daar nie vis by was. Ja, interessant. So, soos die Afrikaners en braaivleis. Ja, op potkoek, jy weet. En die Here Jesus, met soveel deernis nie, ag hy self die kulturele gebruik, so speciaal dat hy selfs daarin voldoen. En dan is hulle klaar, is dan saas soveel oor, dat hulle nog 12 maandjies vol kan maak van die stukke brood of vis. Ek wonder nog als die 12 maandjies wat oorgebleid, of dit of Jesus nie sarkasties, maar al vir die disciples bykie grap met hulle maak, van oor die hulle het gestres oor, gaan nie genoeg kos wees, hier is nou vir elke van julle maandjie. Ek dink jy is 100% reg. Nee, ek dink waar hulle net so bykie terg en sê, nee, ek het onder beheer. Ja. Julle dink julle het 5 broodjies nie, kom ek wys vir wat maak ek aan mee. Ja. Wonderlijke daarvan. Ja. Dis my ook, nog als, as mens nou bykie dieper daarin kyk, Jesus voorsien iets op brood en kos, maar later sien ons waar hy self sê, ek is die brood van die lewe en waar hy ook dan sy eie lichaam gee, wat is het vier in die nagmaal. Dit is net vir my een mooi parallel van hoe Jesus regtig voorsien en nie net deur wonderwerke en deur vir mense se fisiese behoeftes voorsien nie, maar wat hy omself gee en wat ons later sien in sy bediening. En die lekkerte van is hierdie verhaal volgende vorm of die eerste klippie of die eerste trappie van die volgende verhaal wat ons na volgende week by sal kom. Ja. So dit gebruik half en half die twee bou op mekaar om dan uiteraard by volgende week uit te kom maar. Ons gesels dan al oor. Dis reg. Lees hom vir ons bid. Ja, kom ek sluit vir ons af. Hemelse Vader, baie dankie dat die God is wat selfs die mees eenvoudige van mense raak sien en respekteer. Dat u selfs die kulturele gebruike van mense ag en vir hierdie klomp mense in Galilea vir die visies gee, amper half as 'n bederf, saam met die broodjies. Dankie dat u ook in ons lewens ons mees basiese behoeftes raak sien en ook bereid is om daarin te voorsien. Maar dankie dat u in Jesus Christus, o God, nie net vir ons herder kom wees het nie, maar ook die brood van die lewe. Seën ons, dat ons in hierdie week ook die teenwoordigheid as vullend, voorsienend, in oormaat beleef. Amen.